Daar kom in die meeste van ons se lewe dae wat ons sommer net nie wil werk nie. Ons kan net nie ons verpligtinge nakom nie. In Matteus 14 vers 13 tot 21 hoor ons dat die Here Jesus se disippels ook by so 'n punt gekom het. Daar was duisende mense en hulle het nie genoeg kos vir al die mense gehad nie. Hul enigste oplossing was om die mense na hul huise te stuur, want hulle het nie geweet hoe anders nie. As hulle dit vir die Here Jesus sê, is sy antwoord dat hulle iets vir die mense moet gee om te eet. Al kos wat hulle kon vind was 5 broodjies en 2 visse, en dit was heeltemal te min kos vir soveel mense. Daar kom dae wat ons in presies so 'n situasie is. Ons glo ons het te min om te doen wat die Here vra. Ons het in ons vorige gemeente vir die kinders in die gemeenskap 2 dae per week kos gegee. Ons het gewoonlik so 60 kinders gehad vir kos. En een middag was daar 120 kinders wat gesit te wag het vir kos. Daar was geen manier wat ons vir 120 kinders met 60 kinders se kos kon voorsien as hulle honger is nie. Ons het gebid en die Here gevra om die kos te vermeerder sodat almal meer as genoeg kon kry. Die meeste kinders het vir 'n tweede bord kos gekom en daar was selfs kinders wat vir 'n derde bord kos gekom het. Toe ons klaar was, was daar nog kos oor. Die Here het letterlik die kos meer gemaak sodat daar genoeg kon wees. As ons sommer nie werk nie en ons weet nie hoe om die punte bymekaar te kry nie, kyk ons gewoonlik na wat menslik moontlik is. Maar as ons vir God inbring in die situasie, kan alles anders word, want God kan dit wat ek het meer maak sodat dit genoeg is. Vertrou jy die Here daarvoor?